gesels vanmôre oor voete en oor voetstappe. En dit het ook te doen dan met die gesinne. Ek wou aangaan met die bo en onder, maar ek het vroeg maandagoggend wakker geword en begin die Here met my praat oor gesinne. En so met drome en mense wat bevestig het, het ons begin het die Here my attent gemaak op voete. Dankie Boet. Thank you. Daar sê ek waardeer dit regtig. Julle mag my onderbreek. So hierdie week het die Here maandagoggend vroeg met my gepraat oor gesinne. Net my paar gesinne uitgewys wat ek spesifiek op die hart gedra het hierdie week en ek het kontak met van hulle gemaak. En so met hierdie week het dinge na my toe gekom oor voete en oor voetstappe. En wanneer ons kyk na ons voetstappe, is dit die dinge wat ons vorentoe vat. Ons voete is die deel van ons lichaam wat ons rig. Dit is deel van ons lichaam wat ons momentum gee. Dit is deel van ons lichaam wat nie net symbolies nie, maar fisies vorentoe vat. En prys die Here, voete is nie omgedraai nie. Het julle daaraan gedink al? Dat die voete is nie agterste voor nie, die voete is nie so nie. Dit is vorentoe en dit is vorentoe met 'n rede, want dit dui vir ons ook die rigting aan. Dit dui vir ons, ons moet vorentoe. En baie keer dan kyk ons terug en dan wil ons omkyk en die woord van die Here sê, hy wat sy hand aan die ploeg slaan en omkyk is my nie waardig nie. Met ander woorde, as ek my hand aanslaan aan dit wat God, as ek vat wat God vir my gesê het, want ons gaan ploeg nou, ons gaan nou vorentoe, ons gaan plant en ploeg. Daar is net een rede hoekom mens ploeg, jy wil plant. Daar is net een rede hoekom jy wil plant, jy wil 'n oes hê. En hy sê, as ons ons hand aan die ploeg slaan, ons slaan ons hand aan dit wat God vir ons gesit het, ons sit ons hande op, en hy wat omkyk, is my nie waardig nie, want God leef vorentoe. God vat ons vorentoe. Daar is sekere tye wat jy omkyk, en dan moet jy klaarmaak. Die Here vat ons deur journeys in ons lewe, dat ons moet omkyk en klaarmaak met die verlede. Want die verlede, onthou julle, ek het laas Sondag gesê, of die Sondag voor het, maak nie saak hoe jy begin nie, dis hoe jy eindig. God druk die punt op ons lewe. Hy druk daai punt aan die einde van die sin. Niemand anders druk daai punt nie. Net God het die laaste sê oor my lewe. En God is progressive, God is progressief, hy werk vorentoe. Hy is ewig, so in ewigheid is daar nie tyd nie. God is nou. God is nou. Now faith is. God is, hy sê, ek is vandag, gister en vir altyd dieselfde. Maar hy is altyd eers hier. Hy sê, ek is vandag, dan gister, dan vorentoe. So, God kan in my gisters inkom en hy kan herstel bring en restaurasie bring en God kan al die gisters gebruik om alles ten goede te laat meewerk vir diegene wat hom lief het, maar hy is eerste hier, vandag. En dan is hy gister en dan is hy vorentoe. En ons moet besef, God is altyd eerste hier, baie van ons is altyd vorentoe. Jy wens, dit gaan al beter, jy wens, dis die einde van die maand, jy wens, dis, jy weet, jy sal klaar met die skool, jy wens, jy sal op universiteit, jy wens, jy is klaar met universiteit, jy wens, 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 en so wens jy jou lewe om, en jy vergeet om nou te geniet, om nou te sien, waar is die Here nou met jou, en wat is besig om nou te gebeur in jou lewe, en te celebrate waar jy is nou, want die Here het jou tot hier gebring. Wat dit beteken sonde? Sonde, as ons dink aan Jannie met die pijl en boog, en hy trek daai boog, dan is sonde, jy trek 'n boog om iets raak te skiet. Jy trek nie net 'n boog om, 'n boog word nie net getrek, gespan, met 'n pijl in, om, vir sommer nie, jy, wanneer selfs al wil jy net in die lucht skiet, die oomblik wat jy die boog span, dan kyk jy waar jy die boog heen wil stuur. So daar is reeds 'n mik in jou aksie. Wat nou nog as jy teiken skiet, of as jy jag, dan het jy 'n teiken voor jou, en daai boog word gespan om die teiken te tref.
jy wil die doel betref, jy wil kyk hoe hoog kan jy skiet, jy kan kyk hoe ver wil jy skiet, maar op die ou end is die satisfaksie, is om te sien waar tref die pyl. Is dit nie die waarheid nie? Jy kan in die lig skiet, maar jy sien nooit waar eindig en dan wonder jy waar daai bloemenpyl nou heen geland. Maar die oomblik wanneer jy 'n teiken het, dan is daar purpose tot jou aksie, daar's doelgerigtheid tot die span van die boog, die laai van die boog en die skiet van die boog, want jy wil die teiken tref. Amen. Nou sonde beteken jy mis die teiken. Dis wat sonde beteken. Sonde sê ek mis die merk. Wat is die merk? Die merk is wat het God vir my lewe bedoel. Wat is God se plan vir my lewe? Waarheen het toe hy my geskaap het in my moeder se skoot, het hy reeds oor my lewe geskryf. Hy ken die einde van die begin af. Sê Jesaja 46 vers 10, hy ken die einde. So met ander woorde, toe ek gevorm was in die geheimenis van my moeder se skoot, het God reeds die einde van my lewe geken net toe dit begin het. En hy het my die dae van my lewe in sy boek geskryf. En hy het 'n plek waarheen hy my wil skiet, hy waarheen hy jou wil skiet. Daar's 'n teiken op jou lewe. Wat is daai teiken? Daai teiken is nie 'n loopbaan nie. Daai teiken is nie 'n bediening nie. Daai teiken is nie om iets te doen volgens die wêreld nie. Daai teiken is, onthou julle, sodat Christus in my gevorm kan word. To be formed in the image and the likeness of Christ within. Dis die teiken. Nou vat ons die boog en nou begin ons self skiet. Jy weet, ons skiet die kant toe, ons skiet die kant toe, ons skiet die kant toe. Want ons dink, omdat ons lewe het en 'n bietjie verstand het, ons kan besluite neem in ons lewe en ons doen so. Maar in die doen skiet ons wild regs, links, bo, onder. En dit is wat sonde is. Die oomblik wanneer jy die boog in jou eie hande neem, en hy is die woord sê, do not lean upon your own understanding, but in all your ways acknowledge him, and he will straighten your paths. So die wanneer ons na Jesus toe kom, dan leer ons, dit gebeur nie outomaties nie, ons leer om die boog in sy hand te sit. Ons leer om die boog, dat ons besef, okay, ek is die pyl in God se boog, en laat God my skiet, want al die wild en wakkerry geskietery is my, mis ek die merk. Ek het teleurstellings, ek het ontnugterings, ek het dinge wat met my gebeur, wat God nooit bestem het en beplan het vir my lewe nie. Maar die woord sê in Romeine, hy sê, Romeine 8, gaan, as jy saam met my woord gaan, ek wil hom so vir jou lees, dan gaan dit net bietjie anders klink. Romeine 8, is 'n baie bekende, is 29. Waar is jy 29? Hy sê 28. And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called, who are called according to his purpose. Okay, kom ons lees hom van onder af. Kyk van onder af. His purpose. His purpose, so die merk, God has a purpose for your life. So die merk, dat Christus gevorm word, that's the purpose. Dan sê, there is a purpose. So God makes all things work together. So God makes. God makes. He shifts goed. Hy skuif goed. There is a purpose. Jy het nou links en wos en wyd en suid geskiet, né? Jy het getrou wat jy nie moes getrou het nie. Jy het gedoen wat jy nie moes gedoen het. Jy het gerook wat jy nie moes gerook het nie. Jy het gedrink wat jy nie moes gedrink het nie. Jy het whatever. Maar hy vat al daai goede and he makes it work together for your good because you love him. And he has a purpose. Amen. Shall I make my? He makes it. Hy bring dit
En hy gaan haal dit. En dis hoekom hy die God is van die verlede. Because he takes everything from the past and he makes it to work together for your good. Amen. En dis waarin hy, so met ander woorde, ons mis. Wie van julle het nog nie die merk gemis nie? Mooi so, julle is eerlik vanmôre. Mooi, 10 uit 10 vir eerlikheid. Ons almal mis die merk. Ons almal mis die merk. Maar hy sê, en ons transgress, dat ons oortree. Wat oortree ons? God se woord, God se wil. Ons oortree dit. En die oomblik wanneer dit ons oortree, dan it has the power to separate us from God. Want as ons oortree, dan is daar 'n aanklag en skuldgevoel en dan wil ons niks met God te doen het nie, want nou voel ons skuldig. En dis waar jy vyand so lekker kry, want as hy iets kan tussen ons en God inbring, 'n wig indryf, wat ons kan separate van God af, dan voel ons, ons is nie waardig nie, God is nie lief vir ons nie, God het nie belangstelling in ons nie, maar vanmôre, die laaste droom wat vanmôre ingekom het, is die woord El Roy, wat sê, God, the God who sees me. The God, sê saam met my, the God who sees me. En daai kyk is nie om jou by te kom nie. Daai kyk is om te sien, Here, u sien my. U het nie van my vergeet nie. Ek voel dalk verloor en ek voel soos 'n mislukking en ek voel verwerp en ek voel of jy weet wat ook al, maar u sien my. The God who sees me. En wat ons separate van God af, die sonde wanneer ons die merk mis, is die eerste ding wat ons die van God laat wegskei, die oortreding is om God te spot, blasphemy. Om God te spot, om dinge te sê van God en om goed oor God te praat wat nie die waarheid is nie. Dan kom jaloersheid. Jaloersheid maak dat ons die merk mis. Jaloersheid wat maak dat ek het nie wat jy het nie en ek is jaloers op jou. Ek is jaloers op jou omdat jy beter is as ek, daai vergelyking wat ons tref met mekaar. Dan haat, dan malice om jou met kwaadwilligheid, met kwaad in jou hart, met iemand te werk, maar in jou hart is daar haat en daar's wrevel en daar's onvergewensgesindheid, jy's hard met mense. En die, dan is daar anger ook, jy, die woede wat in ons opstaan. En dan ook dan moord. En die woord sê, jy het nie nodig om iemand fisies te moor, om 'n moordenaar te wees nie. Die woord sê, Jesus sê, as jy jou broeder haat, is jy 'n moordenaar. As jy jou broeder haat, is jy 'n moordenaar. Met ander woorde, die haat, die woede, die kwaadaardigheid van ons harte, die jaloersheid en die feit dat ons met God spot en God bespot, dit maak dat ons van God verwyder word en ons mis die merk. En hierdie goed kry ons in die wêreld. Wanneer ons 'n ander ding wat maak dat ons voetstappe falter of wanneer ons voetstappe begin wankel, is hierdie goed. Hierdie goed maak dat ek my voete nie in die regte rigting vat nie. Hierdie goed maak dat my voete skeef. Hierdie goed maak dat my voete nie in die voetspore wandel waarin God vir my beplan het. Die merk gaan ek mis. Die ander plek waar ons voete begin deur mekaar raak is Genesis, Psalms 73 vers 1 tot 3. Hy sê, but as for me, my feet were almost gone. My steps had well nigh slipped. For I was envious of the foolish and arrogant when I saw the prosperity of the wicked. Wanneer ons na ander mense kyk in die wêreld, ons sien hoe hulle leef. Ons kyk, hulle is ryk, hulle is geseend, hulle het karre, hulle het klere, hulle het welstand, hulle het welsyn. Maar en dan raak ons jaloers op dit en ons raak arrogant om te sê, ag weet jy wat, ja dis jy, alle ryk mense is skelm. Ons sê sulke goed. En dis nie die waarheid nie. Dis mense wat die Here vertrou vir hulle welsyn en hulle welstand. Dis mense wat die beginsels van die woord aktiveer sodat daar finansies kan wees. So ons kan nie stereotypes maak en net dinge sê nie. Maar hierdie goed, as ons begin omkyk, rondom ons kyk, begin ons voete slip. En hy sê, luister, but as for me, my feet were almost gone. My steps had well nigh slipped. For I was envious of the foolish and arrogant when I saw the prosperity of the wicked. Wanneer ek begeer wat ander het, dan is my voete in gedrang. Sê saam met my voete
is ingedrang. Die ander manier hoe die vyand kom, en ons kry dit al in Genesis 3 vers 15, now I will put enmity between you and the woman, and between your offspring and her offspring, met die hoofletter af, my oom, wat beteken, hy verwys na Jesus toe, en hy sê, he will bruise and tread your head underfoot. Nou ons praat oor geestelike autoriteit, en hier kom die woord in 'n profesie, en hy sê dat Jesus sal die autoriteit van die vyand, hy sal dit vastrap. Hy sê, en hy sal sy kop vermorsel. En kop spreek van gesag. Kop spreek van die ding wat die planne uitdink. Kop spreek van strategie. Kop spreek van, jy weet, waar trots inkom en die manier hoe jy dink. En hierdie profesie sê dat Jesus sal kom en hy sal sy kop vermorsel. Hy sal sy gesag en mag en krag vermorsel. Maar dan sê die selfe woord, and you will lie in wait and bruise his heel. So die slang sal lê, en hy sal wag om jou te pik aan jou hakskeen. En hoe hy jou pik, is anders as hoe hy my pik. Hy pik jou op 'n plek waar jy weet, hy pik jou op pornografie, hy pik jou op verslawendheid, hy pik jou op jealousy, hy pik jou op trots, hy pik jou op arrogantie, hy pik jou op ongeloof, hy pik jou op die plek waar jy swak is. Miskien is ek sterker op 'n ander plek, maar die plek hoe hy jou pik, en as hy my op dieselfde plek pik, is daar geen reaksie, want dit is nie vir my 'n probleem nie, maar hy weet presies waarom my te pik. Kom aan kerk. Maar die woord sê, maak nie saak waar hy my gepik het nie. Die mag is vermorsel. Dis soos wanneer jy hy kriek doodtrap wat jou die hele nag wakker hou. En jy loop soos 'n spook aan deur die huis, dan luister jy hier, dan luister jy daar, dan sit jy die lig af, dan luister jy en dan lê jy stil, want jy soek daai kriek en as jy daai kriek kry, dan gaan na die Jesus toe. Nie weet? En want jy, en dis die prentjie, die Here Jesus het sy kop vermorsel, maar hy probeer, want hy loop rond soos 'n brullende leeu, en hy soek wie hy kan verslind, hy soek wie kan hy pik, en hy watch ons, en hy sien waar jy swak, verloor gou jou hier meer, raak jy gou ongeduldig, voel jy gou verwerp, voel jy gou minderwaardig, voel, en dan bring, en kom ons in situasies, en hy pik jou, hy trigger jou, precies daar waar hy weet, hy gaan 'n reaksie kry. En dis hoekom ons op pad is. Ons is besig om gevorm te word, sodat ons op 'n plek kom, wanneer hy pik, is daar nie meer, jy leef nie meer nie. Ek is saam met Christus gekruisig, ek lewe nie meer nie, en die lewe wat ek nou leef, leef ek deur die geloof van die Seun van God. Pik maar boet, pik, want die kop vermorsel. Amen. So met ander woorde, my voete raak al hoe meer stabieler. So Christ came, Luke 1, en dit is so mooi, geliefdes, because of and through the heart of tender mercies, luister, Lukas 1 is die hele motivering van die Seun wat sou kom. Unto us a child is born, a son is given. Nou beskryf Lukas vir ons, hoe dit gekom dat die Seun kom, en as jy dit lees, dan sien jy die hart van die Vader, want Vaders, die woord sê, for God so loved the world, that he gave his only begotten son. Amen? So nou sê, because of, and through the heart of tender mercy, and loving kindness of our God, a light from on high, onthou julle laas week, van bo, will dawn upon us, and visit us. Hoekom? Hoekom het die son? Why did the sun came? Die Seun gekom. Want hy sê, ek is die lig van die wêreld. Ek is die lig van die wêreld. Hoekom het die lig gekom? Hy sê, through the heart of tender mercy and loving kindness of our God. A light from on high will dawn upon us and visit us. To shine, hoekom het ons lig nodig? To shine upon and give light to those who sit in darkness and in the shadow of death, to direct and guide our feet in a straight line into the way of peace. Die lig het gekom, sodat daar vir ons rigting,
sodat daar vir ons 'n leiding, sodat ons kan lei, sodat ons voete kan reguit loop in die weg van vrede. Hoe verder jy saam met die Here loop, hoe meer van jou geite verloor jy. Hoe meer van die goed verloor jy wat die vyand jou pik. Jy's baie kalmer, raak nie so gou geïrriteerd nie, het baie meer geduld. Jy is meer meegevoel vir ander mense, jy het meer empatie. Jy is nie so kokkie en arrogant nie, jy is nie gou op jou perkie nie, jy is nie wintie nie, jy druk nie voor in nie, jy is patient, because love is kind, love is patient. En ewe skielik begin die vyand, hy pik my, tref nie, want daar's niks meer om te tref nie, ok? 1 Peter 2 verse 21 says, for even to this were you called, it is inseparable from your vocation, for Christ also suffered for you, leaving you his personal example, so that you should follow in his footsteps. So volg die voetstappe. Hy het vir ons kom wys, jy het 4 evangelies, waar hy in lewende lywe het hy gewandel, jy sien hoe praat hy met mense, jy sien hoe handel hy met mense, jy sien hoe sosialiseer hy met mense, jy sien hoe bedien hy, jy sien sy hart, jy sien sy gebedslewe, jy sien ook sy vrese, kom aan, was Jesus bang? Of course, onthou jy in die tuin van Getsemane, toe hy gesê het, Here, as dit moontlik is, laat hierdie beker by my verby gaan, maar dan sê hy, maar nie my wil nie, u wil. Hy het gevra, is daar nie 'n ander manier nie, dis wat hy gevra het, want hy het geweet, hy gaan kruis toe, hy het geweet, die fisiese pyn, was nie dit wat hom van die kruis sal wou weg, dit was die skeiding tussen hom en God, die feit dat hy in sonde, dat hy sonde sou word, die feit dat hy sou neerdaal na die hel toe, die feit dat hy die gevangenis moet gaan losmaak, die feit dat hy onder beheer van die duivel was vir 3 dae, 3 nagte, dit was die angst, dit was die ding, dit was nie die fysische, dit ook, maar die feit van die separation van sy vader af, my God, waarom het u my verlaat? En ons sien Jesus, dan het ons die sendbriewe, en ons sien hoe Jesus kom, en hy kom woon in ons, en hy sien, ons sien hoe hy ons kom inspireer deur sy gees en sy woord, hy het vir ons genoeg voetstappe achtergelaat, kerk, om reguit te kan loop. He directs my feet, Psalm 23, verse 3, ons ken het, Psalm 23, He refreshes and restores my life, hy sê, He refreshes and restores myself, nie die arrogante ego nie, maar die self, dit wat hy bestem het, dit wat hy in gedagte gehad het, is hy besig om te restoreer, He leads me in the paths of righteousness, not for my earning, but not by my earning, nie omdat ek gewerk het daarvoor nie, maar dit is om sy naam te verheerlik, dat ek in die voetspore van geregtigheid wandel, for his name's sake, so wanneer hy my trek, wanneer ek vir hom die boog gee, van my lewe, en ek sê vir hom, Here, skiet my, dat ek daai gepolished arrow wees, in u hand, kom skiet my, dan kom skiet hy my in die spore van geregtigheid. Hy lei my in die spore van geregtigheid. Die Here gaan my nie skeef skiet nie. Hy gaan jou nie skeef skiet nie. Hy gaan jou reguit en sekuur skiet, want hy weet waarheen is hy met ons op pad. Amen. Psalm 37, 23, 24, julle ken dit, is een van my kompasskrifte. Hy sê, the steps of a good man are directed and established by the Lord. Ja, vir Afrikaans sê dat die voetstappe van die regverdige. So met ander woorde, as ek die boog oorgee in sy hand en hy skiet my, is elke voetstap van die regverdige word gerig deur die Here. Hoekom is dit belangrik, geliefdes? Want jy gaan uitkom waar jy moet uitkom. Ons het Vrydag gesels, daar is meer as een lewe binne in jou. Jy gaan swat en jy gaan begin studeer. Paul het gegaan vir elektroniese ingenieurswese. Hier sit die man, hy is 'n pastoor. Besigheidsman gewees vir jare en jare. Hier sit die man, hy is 'n pastoor. My agtergrond is laboratorium en analitiese chemie. Hier staan sy. Pastoor. Daar's meer as een lewe. Ek praat nie van reïnkarnasie nie, asseblief. Was nie 'n vlieg en toe word ek 'n lekker waan en nou is ek 'n
'n dominee nie. Wel, dis 'n goeie. Verstaan? Maar daar's meer in jou as wat jy weet. Daar's baie meer in jou. Maar hoe gaan jy dit raak sien? Hoe gaan dit ontvou as God jou nie skiet nie? Daar's baie meer in jou. Dis hoe ek sê, die mikpunt is nie jou loopbaan nie. Die mikpunt is nie jou besigheid nie, die mikpunt is nie die bediening nie, die mikpunt is nie die goed nie, die mikpunt is Christus. Dis die mikpunt. Nou sê hy vir ons, hy sê dat hy rig die voetstappe van die regverdige. En dan sê die Afrikaans, en hy bemoei homself met elke tree. Is dit nie mooi nie? Hy bemoei homself met elke tree. En dan sê, though he falls, he shall not be utterly cast down. For the Lord grasps his hand and support and upholds him. So as jy struikel, as jy bietjie skuins gaan, as jy nou weer die ding uit sy hande vat en jy neek nou soen toe, dan en jy val, dan het hy jou. Jy weet soos daai, weet jy, wie van julle het daai ding op Facebook gesien van die ou, wat gedoop is en toe duik hy die dominee onderste bo. Toe gryp die ander ouderling hom in die kraag. Toe pluk hy hom so uit die water. Wie van julle het dit gesien? Dis daai prentjie wat ek sien. As jy struikel, dan is daar iemand wat jou in die kraag gryp, ne, en jou optel. En dis wat die Here doen. Hy gryp, want hy het gesê, ek sal nie my hand van jou afhaal nie. Dis sê hy in Hebreërs 13, I will never leave you. No, I will not, not, I will not. Hy sê, God het 'n blymoedige gewer lief, en hy is onwillig om sy hand van jou af te haal. So die Here vang jou. So dis hoekom ons daai sekuriteit het. Dis hoekom ons vra dat hy ons lewe, dat hy dit skiet. Psalm 119 vers 133 sê, establish my steps and direct them by your word. Let not any iniquity have dominion over me. Nou kom hy weer, hy trap daai ding wat jou in die hakskin pik, daai ding wat jou so omkrap. Maar hy sê, David sê, vestig elke voetstap na u woord. Wat u gespreek het oor my, wat u geskryf het oor my, in die boek van my lewe, kom bevestig my voetstappe according to thy word. According to thy word. En laat die vyand nie mag het oor my nie. Wanneer ons op hierdie aarde, onthou julle die lyn onder, wanneer ons op die aarde loop, is daar verseker storms en daar is verseker oorlog. Kom aan kerels, want ek het julle laasweek gesê, ons is nou op die aarde, maar ons is nie van die aarde nie. Ons wandel in hierdie stof en dis hoekom ek vanoggend gesê het, skud net bietjie jou voete af, dat die stof net bietjie afkom. Want ons loop in 'n gebroke lewe, ons loop in 'n gebroke samelewing waar mense nie God en sy gebod respekteer nie. Ons sit met 'n wêreldsisteem wat al hoe meer gereël word en gereguleer word en beheer word deur die bose. Ons kyk net na ons skoolsisteem, ons kyk net na die sosiale struktuur van ons samelewing, hoe die moraliteit van ons samelewing besig is om te verbrokkel. Hoe morele waardes word sommer net afgevee en enige iemand kan nou enigiets word met enige iets en met enige ding en jy kan hoeveel pronouns het en so, hulle moes al moet letters by die alfabet voeg vir al die pronouns wat ons wil hê. En alles is deur mekaar, want die wêreld word geregeer deur die bose. Nou loop ons in hierdie wêreld, maar ons is die lig van die wêreld. Ons is wedergebore. Ons loop met 'n ander natuur. En net dit in sigself. Jy hoef nie eens jou mond oop te maak nie, daar's klaar konflik. Daar's klaar konflik tussen duisternis en lig. Daar's klaar. Maar die woord sê vir ons in Johannes 1, en hy is die lig van die wêreld en darkness did not comprehend him. Die duisternis het hom nie begryp nie. Die ou vertaling Afrikaans sê, duisternis kon hom nie oorkom nie. Nou, dis twee verskillende begrippe. Duisternis verstaan jou nie, maar duisternis kan jou ook nie oorkom nie. Duisternis kan nie lig uitdoof nie. Al stap jy in die donkerste grot, donker dat jy jou hand nie voor jou oë kan sien nie,
of jy's in 'n huis op die plaas en daar's load shedding, jy kan nie jou hande voor jou oë sien nie en jy trek 'n vuurtjie, spring die donker nie op die vuurtjie om dit uit te blus nie. As jy lank genoeg staan en daai vuurtjie is lank genoeg, dan begin die liggie van daai vuurtjie die duisternis verdryf. Jy kan dalk net nou sien, maar hoe verder daai liggie, hoe langer jy staan, dan kan jy nader aan die hoeke sien van die kamer. Jy kan sien waar jy loop. Duisternis kan nie lig uitblus nie. Kan ek 'n amen kry? Duisternis kan nie lig uitblus nie. Die duiwel het probeer op die kruis, die duiwel het probeer in die hel, en die Here sê, dat hy het lig geskyn in duisternis in, en hy het Christus opgewek. Kom aan kerk, from darkness, light came into. Dis die mag van die lig van Jesus, amen. So deur die storm en deur die oorlog, sê Psalm 18 vir ons, hy sê, for who is God except the Lord? Or who is the rock save our God? The God who girds me with strength and way perfect. He makes my feet like hinds feet, able to stand firmly or make progress on the dangerous heights of testing and trouble. He sets me securely upon my high places. He teaches my hands to war so that my arms can bend a bow of bronze. You have also given me the shield of your salvation, and your right hand has held me up. Your gentleness and condescension have made me great. Die Here is met jou, dit spreek, jy is klink amper soos die wapenrusting van God. You have given me plenty of room for my steps under me, that my feet will not slip. Wanneer jy saam met die Here loop, met 'n hart wat submitted is, wat onderwerp is aan die Here, dan het jou voete het plek. Jou voete het plek. Dis ruim om jou voete en dis nie glad nie. God gee jou grip, sê saam met my, hy gee my grip. Hy gee jou grip onder jou voete, sodat jy jou staan kan staan en jou loop kan loop. En daar's genoeg plek, en daar's genoeg plek vir jou in hierdie gemeente, om te staan en te loop. Ons stoei nie hier oor plek en voetspasie nie. Ons staan langs mekaar, omdat hy vir ons goed is. Habakuk, dit sluit aan by daai ene, Habakkuk 3 vers 17 tot 19 sê, though the fig tree does not blossom, and there is no fruit on the vines, though the product of the olive fails, and the fields yield no food, though the flock is cut off from the fold, and there are no cattle in the stalls, yet I will rejoice in the Lord. I will exult in the victorious God of my salvation. Remember, the arrow of victory. First, the arrow of victory. Die arrow of victory op die kruis. God het hom, daai gepoetste pijl, het God geskiet na 30 jaar het hy begin en op 33 het hy hom geskiet op die kruis en dit was 'n arrow of victory. Die vyand het gedink hy het gewen. Die vyand het gedink hy het God die seën, het hy oorwin. Maar toe hy opstaan, toe is dit 'n arrow of victory. Amen. En hy sê, the Lord is my strength. Wanneer ons deur die moeilike tye gaan, deur die storms en die oorlog, dan weet ons, hy sê in Psalm 18, he sets me securely upon high places. He teaches my hands to war, so that my arms can bend a bow of bronze. You have also given me the shield of your salvation, and your right hand has held me up. Your gentleness have made me great. You have given me plenty of room for my steps under me, that my feet would not slip. And I say, the Lord is my strength, my personal bravery. Hy is my persoonlike braafheid. Hy is my persoonlike moed. Is dit nie mooi nie? He is my personal bravery. Die Here gee my die braafheid, die moed. En dan sê, and my invincible army. Hy is my weermag. Sê saam met my, die Here is my sterkte. Hy is my persoonlike moed. En my onsigbare weermag.
Imagine. Kry die prentjie. 'N Weermag is nie drie oudjies nie. Dis nie 'n taakmag nie. Ons praat van 'n weermag. Taakmag is daar 'n groep mense wat geroep is vir 'n spesifieke taak. 'N Weermag is 'n weermag. En as jy in die middel van die weermag kan staan, so hulle van hierdie flieks kan onthou, ek hou van war movies en sulke goede. Dan staan hulle, dan storm hulle mekaar, maar dan sit sulke waves, dis sulke golwe van mense. En die woord sê, die Here is my sterkte. Die Here is my persoonlike moed. En hy is die weermag om my. Hy is om my. Ek staan nie nou voor in die punt, met my swaard en ek bewe nie. Ek is binnenin 'n weermag. Ek is binnenin hom. Kom aan kerk. Christ in me and I in Christ. When I'm in Christ, He is my strength. He is my strength. He is my personal bravery. And He is my invincible army. So wat doen ek? Ek stuur hom eerste. As ek kom, is hy voor my. Want hy lei my in die spore van geregtigheid. So as ek in is, en dit kom nou by daai plek waar ons is gekruisig saam met hom. Ons leef nie meer nie, want as ek nog leef, dan is, wil ek voor in die koor wees. Ek is die army. Nou rol ons om die. Moue op. Kan julle imagine, ek het gekarate hier laerskool, hierdie maar armpies. Ek was 3 sizes kleiner as nou. So imagine my armpies. Was lethal weapons. Maar dan wil jy fight. Jy wil fight. Jy wil fight. Maar wanneer ek in Christus is, wanneer ek kom hier op wissel, wanneer hy, Jesus, dis Moses hier, dis Jesus. Ok, as ek nou achter hom staan, wat sien julle? Ja, so, moet nie uitloer nie. Moet nie kyk nie, jy gaan 'n blou oog kry. So, nou loop ons, hy sê, hy lei my in die spore van geregtigheid. Om sy naams ontwil. Hy is my sterkte. Hy is my persoonlike bravery, my moed, my krag, en hy is my army. En dis hoekom ek in Christus, I must be in Christ. As ek nie in Christus nie, dan is ek 'n open teken. Ek is 'n oop teken. Want dan loer ek uit. Ek is onder hom, by hom, en agter hom, ek is uit. Of ek sê vir hom, kom ek wys jou om dit te doen. Ja. Jy is nou, soos ma wil die tas klaar pak, jy weet. wacht, nee, ons pak hom klaar, jy weet. Maar so met ander woorde, waar is jy? Waar is jy? Is jy in hom, of is jy nog uit hom? En jou gedrag, jou geloof, bepaal, waar is jy? En as ons op hierdie plek is, dan sê hy sê, wanneer hy my invincible army is, he makes my feet like hinds feet. Nou hierdie hert, wie van julle het al die prentjies gesien van die bokkies wat op kranse loop? Jy kan nie dink dat hulle 'n plek het om hulle voetjies te sit nie. Dit lyk asof daar niks is nie, dan staan hulle asof hulle plat op die grond staan. En die woord sê, he makes all things, he makes my feet like hinds feet and will make me to walk, not to stand still in terror, but to walk. En dis is wat die vyand wil hê. Die vyand wil jou arresteer deur vrees, dat jy te bang is om te beweeg. Dat jy te bang is om 'n tree te neem, dat jy terugtrek en sê nee, ek het so seer gekry in die kerk, of ek het so seer gekry in my huwelik, ek het so seer gekry in my verlede, dat ek wil nie meer dit waag om iets te doen nie. En die Here sê, I will make your feet like hinds feet, and I will make you to walk, not stand still in terror, but to walk. Come on. Want ons is op pad, kerk. Ons is op pad soontoe. I say, I will make it to walk and make spiritual progress. Jy sal vooruitgang vind op jou high places of trouble, suffering or responsibility. Daar's 'n paar goed wat ons verboureerd maak.
Een daarvan is moeilikheid, wat die boot skud en jy raak verboureerd. Die ander een is wanneer jy swaar kry, dit maak dat jy stil staan en jy wil nie vorentoe beweeg nie. Jy wil net hier bly, jy wil jou hoed oor jou kop trek of jy kombers oor jou kop en jy wil in die kooi bly en jy wil kooi klim en jy wil net daar bly en niks moet aangaan nie. En die ander een is jou responsibility. Om verantwoordelikhede te vat en as die verantwoordelikhede te swaar is, dan maak dit dat jy stil staan. En die Here sê vanmôre vir jou, hy gaan jou voete maak soos die van 'n hert. Dat wanneer daar moeilikheid is, dat jy kan bly loop. Dat wanneer daar suffering is, dat jy kan bly loop wanneer jy swaar kry, maar ook met jou verantwoordelikhede dat jy gaan bly loop. Want sommige van ons soek onder verantwoordelikhede. Want ons dra mense en gesinne. En as jy besigheid het, is jy verantwoordelik vir mense en hulle gesinne, verantwoordelikhede in die huis, verantwoordelikhede in die huwelik. Ek is amper klaar. Hoe doen ons vir tyd? Prys die Here. Goed. Walking by faith. Nou in hierdie plek van oorlog en suffering and trouble and responsibility, moet ons nou deur geloof leef. En ons moet deur geloof loop. Hebrews 12 is 12 to 14 sê, so then, sê saam met my so then, staan bietjie langs en sê, hoor jy? So then, is jylle okay? Is jylle okay? Moet ek net so bietjie scan. Wie gaap nog? Dat ek jou mekaar met die ding gooi hier van vooraf. Okay. Alright, so ek sien jylle is nou wakker. Ek gaan vir my hier soke rye borrels water kry. Okay. So then, brace up. Wat is brace? As jy in een vliegtuig vlieg, en daar is moeilikheid, dan sê jylle brace yourselves. Met ander woord, jy kom in die plek van jouself beskerm. Hy sê, brace up. And reinvigorate and set right your slackened and weakened and drooping hands and strengthen your feeble and palsied and tottering knees. En dis wat die vyand doen. Die vyand wil kom en hy wil jou hande, jy het in geloof begin doen. Jy het jou besigheid geregistreer, jy vertrou die Here om Amerika toe te gaan, of jy wil dit doen vir jou besigheid, of dit op die land, jy plant en jy ploeg en jy doen dit, of vir opkyk of vir bediening, jy gaat ons. En nou kom die storm. Onthou julle? Hy het gesê, kom ons gaan oorkant toe, en toe kom die storm. En die disippels het gedink, dis nou die einde. So as gevolg van min geloof, klein geloof, of kort geloof, 'n ander woord vir small faith, a short faith, dit hou nie lang nie. Nou is die hel los. Nou is die ooggids nie. Nou sak jy hande. En die knieë begin bewe, want jy het weggetrek in geloof, en nou gebeur die teenoorgestelde van wat God gesê het, en nou, gids nie, ek kan nie. En nou sê hy vir ons, brace up, jy moet optel. Reinvigorate and set right your slackened and weakened and drooping hands, and strengthen your feeble and palsied and tottering knees. Jy moet hierdie beentjies nou reguit trek, jy moet jou armpies weer optel, want die woord sê, hy maak jou hande sterk om 'n bronsboog te buig. En nou sê hy, and cut through, sê saam met my, cut through. Nou moet jy sny, cut through and make firm and plain and smooth, straight paths for your feet. Waarmee sny ek? Met die woord, die swaard van die woord. Ek sny nou, ek kap, jy weet maar soos die ouens wat in die woude ingaan, soos in Suid-Amerika, dan loop hulle met 'n panga, dan kap hulle die plante so oop om 'n pad te maak. Nou moet jy die pad kap, wat die Here gesê het, as die Here vir jou gesê het, die besigheid, bediening, of gymnastiek, of swem, of potch, dan moet jy die woord vat en sê, want 1 Timoteus 1:18 sê, we are waging a war according to the word. Jy moet nou die ding oopkap, want jy het 'n woord. Om nou te gaan sê, die yskas is leeg, gaan nie die pad maak nie. Jy moet nou sê wat die woord sê. Hy is dood, kom boet. Dis hoe ek met Paul ook maak. Ek durg, as hy batterij bietjie pap is. Hy sê, cut through and make firm and plain and smooth, straight paths for your feet. Yes, make them safe and upright and happy paths that go in the right direction.
so that the lame and halting limbs may not be put out of joint, but rather be cured. So vanmôre wil die Here jou joints en jou voete regdraai. Hy wil hulle in die regte rigting sit. Hy wil dit wat uit lid uit geraak het, wil hy terugsit in lid. Hy wil vanmôre daai voete reguit trek en die arms wat lam geword het reguit trek. Hoekom? Hy sê strive to live in peace. Hier is ons weer met vrede, in die weg van vrede, in die weg van vrede. So Christus is die weg. Hy sê I am the way. Kom aan. I am the way. Waarheen is jou pad aan die Elma? Waarheen is ek op pad aan die Elma? Christ is the way. As jy in Christus bly en jy hou jou geloof in hom, hy sal jou vat waar jy moet wees. Hy sal jou vat. En daai pad kan dalk begin met universiteit. Kan dalk begin met laboratoriumwerk. Het kan begin met 'n klein besigheid. Het kan begin deur dit of dat. Maar as jy te sê, dis waar jy gaan eindig nie. Was daai dinge nie God se wil nie? Nee, het was God se wil. Want die ding is, in the end, he makes all things work together. Niks is verniet in hierdie lewe nie. Selfs nie ons pyn nie, selfs nie ons verliese nie, selfs nie ons teleurstellings nie. Hoekom? Because he makes them to work together. Hy laat alles, al ons ervarings, alles wat ons deurgegaan het, werk nou vir iets goeds, want dit gee vir my insig, dit gee vir my wysheid, dit gee vir my meegevoel en empatie vir ander mense wat dalk deur dieselfde ding gaan. En ek kan daar staan of hulle sê, weet jy wat? Die Here is, gaan jou deurbring. Want hier staan ek. Hier staan ek as 'n bewys dat God het my deurgebring. En hy die skewe pyl, het hy weer reggerig. Kom. So, dis die genade van die Here. Want, because Christ is the way. Sê saam met my, Christ is the way. In Psalm 119, 105, bekende kompas skrif, Your word is a lamp to my feet and a light unto my path. Ek loop, as ek in Jesus loop, loop ek nie in die donker nie. Ek loop dalk soms in onbegrip. Ek loop dalk soms in, ek weet nie wat gaan aan nie, maar ek loop nie in die donker nie. Ek het nie nou insig nie. Ek verstaan nie nou nie, maar ek loop nie in die donker nie. As ek saam met hom loop en in hom loop, ek kan soms nie verstaan, waardeur gaan ek dalk nou nie, waarmee is hy besig nie, maar ek is nie in duisternis nie, ek is in hom. En julle weet ons, hindsight is perfect sight. Eers as ons deur die goeie is en ons kyk om, dan, dis hoe kom. Nou verstaan ek. Ek het 'n lektor gehad in die Bible College wat gesê, understanding can wait, but obedience not. Understanding can wait, but obedience not. So is belangrik om net te bly loop, die verstaan kom later. Amen. Lukas, ek sluit af. Lukas 1 vers 78 is weer dieselfde. Ek herhaal hom weer, want is so mooi. Hoekom het Christus gekom? Wat is Vader se hart? Because of and through the heart of tender mercy and loving kindness of our God, a light from on high will dawn upon us and visit us. And he did. John 8, John 1. In the beginning was the word, and the word was with God. And this word, I say in Johannes 1. Julle nog hier? Julle stil? I say, in him was life, and the life was the light of men. In him was life, nie bestaan nie. Nie existence nie, life. In him was life. And this life was the light of men. And then he says, there was a man of sin from God whose name was John, but it was nie hy nie. Vers 8, he was not that light, but was sent to bear witness of that light. But that was the true light, which lighted every man and cometh into the world. And nou sê vir ons, hierdie lig comes from on high, and he visits us, to shine upon and give light to those who sit in darkness. As jy nie weet wat om te doen nie, as jy sit in sonde, jy is besig om die merk te mis, jy is besig om
dinge te doen wat jy weet voor jou heilige siel is gesond vir jou nie. Dan, en hierdie lig bring vir ons lig in duisternis van sonde, bring vir ons lig wanneer ons nie weet wat om te doen nie, en dit bring vir ons to direct and guide our feet in a straight line. Sê saam met my, straight line. Into the way of peace. As jy reguit loop, is daar vrede. Nie vrede met die wêreld nie, nie vrede met die duiwel nie, vrede hier. As jy in geregtigheid loop, dan loop jy 'n reguit lyn. En as jy 'n reguit lyn loop, hierso, tussen jou en Vader, is daar vrede. Vader, ons sê vir U dankie vir U kosbare woord. Dankie dat U vanmôre kom en U bemoei U self met ons tree. U bemoei U self met ons voete. U bemoei U self met die rigting waarin ons beweeg. Ons dankie Heer dat ons vanmôre kan vra in geloof dat U ons voetstappe kom rig met die salwing. As dit uit lidheid geraak het of moeg geraak het of seer geraak het of as ons bang geraak het en ons is gearresteer deur vrees, dat U ons voete weer kom losmaak. So dat ons soos 'n hert kan loop en nie stil staan in vrees nie. Dankie dat U rig ons in plekke van moeilikheid, in lyding, maar ook in ons verantwoordelikhede. Dankie dat U is ons sterkte en ons krag. En dankie dat ons vanmôre ons voete aan U kan opdra. Vir julle wat luister, salf jou voete. As julle gesin is, salf mekaar se voete en vra dat die Here julle voetstappe rig, nie net vir vandag nie, maar ook vir jou toekoms. Elke kind, elke huwelik, elke familielid in Jesus naam. En ons sê, Amen.